Watter een van die verbindings wat hieronder voorgestel word, is 'n onversadigde koolwaterstof? Die korrekte antwoord is B. Kom ons identifiseer eerstens net die koolwaterstowwe hieronder. Nou die naam help jou. Koolwaterstof. 'n Koolwaterstof is 'n organiese verbinding wat slegs uit koolstof en waterstof bestaan. A en D bevat wel koolstof en waterstof atome, maar omdat dit ook suurstofatome bevat, is dit nie koolwaterstowwe nie. A is 'n aldehied met 3 koolstowwe, met ander woorde propanaal. D is 'n karboksielsuur met 3 koolstowwe, met ander woorde propanoosuur. So ons moet kies tussen B en C. Watter een van B of C is onversadig? Met ander woorde, waar kry ons 'n dubbel of 'n trippelbinding tussen 2 koolstowwe? Die korrekte antwoord is B. Daar sien ons die dubbelbinding. B is die alkeen, propeen, terwyl C die versadigde alkaan, propaan is. Nou, vir interessantheidshalwe, ons weet dat A en D nie koolwaterstowwe is nie, want alhoewel daar koolstof en waterstof atome is daar ook suurstofatome teenwoordig. Nou, 'n opvolgvraag. Is A en D versadig of onversadig? Hulle is natuurlik versadig, want daar is geen dubbelbindings tussen 2 koolstofatome nie. Ook by D slegs enkelbindings tussen die koolstofatome. Dis waarna ons kyk as ons bepaal of 'n molekuule versadig of onversadig is. Ons moet kyk na die tipe bindings tussen die koolstofatome. So, al is daar 'n dubbelbinding tussen die koolstof en die suurstof, ook hierso 'n dubbelbinding tussen die koolstof en die suurstof, is daar slegs enkelbindings tussen al die koolstofatome en gevolglik kan ons sê dat A en D is versadig. Dalk wonder jy, kan 'n karboksielsuur dan ooit onversadig wees? Die korrekte antwoord is ja, maar dit is buite die leerplan, so jy hoef dit nie te weet nie. Maar in hierdie geval sien ons die COOH, die karboksielgroep, met ander woorde, dit is 'n karboksielsuur. Maar hier sien ons 'n dubbelbinding tussen 2 koolstowwe, met ander woorde, dit is 'n onversadigde verbinding. Die IUPAC naam van hierdie verbinding is prop-2-inosuur. In die algemeen staan dit bekend as akrielsuur en dit word veral gebruik in babadoeke weens die vermoë om vloeistof so goed te absorbeer.